Vrienden, goeiemorgen. Dit is vrijdag die 17e april. Het is die 22e dag van ons nationale inperking. En ek wil vanochtend met jou een gedeelte deel uit Johannes 13. Dis so voor Jezus sy, net nadat hy sy verraaier aangewys het, vir Judas aangewys het sy verraaier, voor sy die hele lijdenspad en sy kruisiging, is hy met sy disciples bezig om te gesels en dan praat hy met hulle oor die feit dat sy tyd op aarde min is, dat hy sy heen gaan nabij is, soos hy sê. En dan in vers 34, dan lees ons hierdie prachtige woorde en onthou nou, dis die laaste woorde wat Jezus eindelijk in haar klein intieme kring vir sy disciples sê. Dit is sy laaste wens, dit is wat hy regtig vir gehad het, hulle moes hoor en hulle moes aan aandag gee. Dan sê vir hulle, dan in Johannes 13 vers 34, ek gee julle een nieuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief hê. En as julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle disciples van my is. Vriende, wat 'n ongelooflike tekst is dit nie. Een tekstgedeelte wat ons vir mekaar vanoggend kan sê, dat die Here Jesus eintlik vir sy disciples, vir my en vir jou, sy laaste woorde is, wees lief vir mekaar. En nie die liefde wat ek en jy makkelijk het, voorwaardelik, jy weet, as het my pas, dan is het vir my goed en lekker nie. Een onvoorwaardelik, een liefde wat Jesus sê, soos ek julle lief het. En ons weet dat hy ons lief gehad, hy het homself in een kruishout gegee, sodat ek en jy kan lewe. Dis hoe ons mekaar moet lief hê. En ek wil vanmôre vir jou vra, in aansluiting dalk by Sondag se boodskap alreeds ook, om te sê, wie is die mense in jou lewe vir wie jy regtig moet lief wees? Ek glo dat elke mens wat oor jou lewenspad kom, dat die Here hom of haar gestuur het, sodat jy 'n stuk van Godse liefde vir daardie mense kan wys. Wie is die mense wat in jou kring is, naby jou is, wat saam met jou bly daar, met wie jy kontak het op 'n telefoonoproep of op 'n SMS? Wees lief vir mekaar. Hoekom? Want Jesus sê, omdat ek julle so lief het. En dan sê hy ook, as ons mekaar so lief het, sal die wêreld weet dat ons sy kinders is. Kom ons wees lief vir mekaar. Ons bid saam. Vader, dankie dat u vir ons gewys het hoe liefde lyk. Toe u seun gegee het en 'n kruis het op Golgotha, sodat ons die lewe kan geniet. Dankie dat ons ook hierdie liefde wat u vir ons het, kan uitleef teenoor ander. En help ons vandag, Here, om te weet, wie is die mense wat op 'n besondere manier dalk 'n behoefte het om iets van u liefde te beleef. En geef ons die wysheid om juist dit vir hulle te wys en te kan gee. Dit bid ons in u naam. Amen. Ek hoop jy het 'n wonderlike Vrydag, dis amper naweek. Ons het seker omtrent elke dag nou naweek op 'n manier. Maar mag jy die dag geniet jou koffie, ons praat môre weer verder. Tot ziens.